Goedemorgen en volgend groet ik jullie weer hartelijk hier van die wallen van die groot rivier af. En ik wil graag net een fout wat ik gister gemaakt heb, een gruwelijke fout wil ik rechtstel. Ik het gepraat van maandag, wat mensenrechte dag was, het ik foutiewelijk aangespreek als verzoeningsdag, wat eindelijk eerst op die 16e december is. Maar dit het nie soseer oor die dag gegaan, as wat het gegaan het oor die boodskap wat uitgestuur is nie. Maar ek vraag om verskoning. Dit wys jou dalk ook hoeveel waarde of hoe min waarde ek koppel aan sekere type van daar, en dat ek nie altyd mooi 100% daarmee op hoogte bly nie. Vandag wil ek dan ook net weer eens een versoek rig tot mense om asseblief privaat boodskappe per WhatsApp, Messenger te beperk wat julle stuur. Ek kom net eenvoudig nie by al die boodskappe uit nie. Dit raak te veel en mense wil graag hê ek moet hulle antwoord wat nie altyd moontlik is om dit te doen nie. Daar was 'n persoon wat gereeld vir my ellenlange boodskappe gestuur het en op 'n stadium selfs foto's van 'n klomp goed gestuur het, versoeke gestel het, en ek het nie by antwoorde vir hom uitgekom nie. Op die ou einde het hy so woedend geraak omdat ek nie aandag aan sy boodskappe gee nie, dat hy omgedraai het en nou dit sy lewensmissie maak om my te vernietig. Dit nadat ek soveel kere al gevra het, mense, dink vir julle self, as ek elkeen se boodskap privaat moet lees, gaan ek niks anders doen nie. Party daar kom ek nie eens by my WhatsApps uit nie, maar die YouTube kommentare sien ek eers laat in die middag, vir die eerste keer wanneer ek 'n kans maak om dit te gaan kyk, maar vir die res is ek redelik besig. Ek begin vroegoggend met die uitsending wat ek moet gereed kry sodat hy se weer op die lug kan gaan. Daarvan af gaan ek deur na die Suidlanders se kantore toe waar ek dan met die personeel gesels en praat, en dan gaan ons tyd in algemene dinge in wat daagliks gedoen moet word. Maar nou baie hoog op my prioriteit is die radiostasie, so daar word baie aandag gegee aan die radiostasie, maar ook aan ons verbindings, sodat ons verbindings nie deur weer of sulke omstandighede onderbreek word nie. So die dag is baie vol, as ek laatmiddag by die huis kom, dan wil ek ook al my foon een kant sit en nie meer eens daaraan raak nie, want dit raak op die ou einde van die dag net te veel. Ek vra om verskoning vir baie mense vir wie ek nie antwoord nie, omdat ek nie daarby uitkom nie. Ek vra om verskoning dat ek nie altyd vir julle kan antwoord nie, maar ek wil baie mooi vra. Stuur liewer julle boodskappe na die Suidland se noodoproep sentrum toe. Daar is dames wie se werk dit is om oproepe te ontvang, te sorg dat jou navraag by die regte persoon uitkom, en as jy 'n dringende ding het wat jy met my moet bespreek, dan vra julle vir die dames, die boodskap sal by my uitkom en ek sal dan terugbel indien dit noodsaaklik of regverdig is, en indien iemand anders dit nie ook kan hanteer nie. Ek vra almal se samewerking in daardie verband. Die oproepsentrum se nommers verskyn onder aan die YouTube uitsending, en vir enigeen wat dit op YouTube kyk, kan dan daardie kontaknommers van die oproepsentrum sien. Ons moet nou op hierdie stadium flink aanbeweeg wat die radiostasie aanbetref. Ons moet een van die dae fisies op die lug gaan en dan moet alles gereed wees. Intussen raak die ander werk nie minder nie, inteendeel die nood in Suid-Afrika raak hoër, en ons moet ook daaraan aandag gee
om te sorg dat ons uiteindelik alles in plek het wat in plek moet wees vir wanneer dinge in Suid-Afrika kan verkeerd loop. Nou net so baie mense wat nie van my video's hou nie, is daar mense wat daarvan hou, en die wat voel dat die boodskap wat ek uitstuur iets kan beteken of mense kan waarsku, stuur dit vir hulle aan. Daardie mense wat nog nie ingeteken het nie, soos hulle in Engels sê, gaan subscribe, like en ring the bell. Dan word die boodskap versprei en ons vergroot dan die YouTube uitsending se voetspoor onder die mense. En op die manier is dit baie meer toeganklik vir almal. Dis belangrik om te onthou dat 'n mens nie die persoon moet speel nie. Dat 'n mens moet begrip hê vir wat elkeen op sy manier of sy vlak doen om uiteindelik iets vir ons land en sy mense te kan beteken. Ian Cameron het paar dae terug het hy gesê dat gemeenskappe moet hulle self begin organiseer, want hier kom baie erge geweld as wat in Natal gebeur het. Hy sê dan ook wat jy behoort te doen, in raak betrokke by jou beurtwag, ry patrollies en alles wat daarmee saamgaan. Persoonlik stem ek nie saam met daardie gedeelte van Ian se plan nie. Maar dit gee nie vir my die reg om vir Ian sleg te maak nie, want hy probeer sy deel doen op die manier wat hy goed dink. Net so kom 'n volgende persoon en hy het 'n ander plan wat hy wil deurvoer, omdat hy in sy hart voel hy kan 'n verskil maak. En dis goed so. Want as ons nie teen mekaar is nie, dan werk ons mos in dieselfde rigting. Hoekom moet ons mekaar gruwelooslik aanval? AfriForum en Solidariteit is elke dag feitlik in die hof waar hulle met die regering of met een of ander instansie hulle self bemoei om iets te probeer thuisbring, iets te probeer bereik. En alhoewel ek nie daarmee saamstem nie, is dit 'n goeie ding wat hulle doen en hoef ek hulle nie kritiseer daaroor nie. Ek voel dit is amper te laat op hierdie stadium vir daardie tipe van stappe, maar dis my opinie. Ons is heelwat konservatiewe Suid-Afrikaners en almal het hulle eie opinies oor wat die moontlike beste manier gaan wees. Na aanleiding van die waardering wat ek en ander senior lede gedoen het, oud militêre manne, almal wat senior offisiere op 'n stadium was, ons het gaan sit en ons het 'n weldeurdagte beplanning gedoen oor 'n tydperk van 21 dae waar ons in afsondering was, en ons het gaan kyk na wat moet ons doen om soveel as moontlik van ons eie mense te kan red. Dit het nie gegaan hier oor eie en selfbeskerming en eie belang nie. En 'n waardering is 'n proses waardeur jy werk, en hierdie proses lei jou op die ou einde na verskillende moontlike handelswyses toe. En sonder om met voorbedagte rade in hierdie waarderingsproses in te gaan, het ons dat hierdie waardering ons lei tot 'n plan wat die mees uitvoerbaarste is en waar tydens en waarmee ons die meeste moontlike lewens kan red. Baie mense kyk na gemeenskappe, ons probeer nasionaal kyk, ons probeer volksgewys kyk. In plaas van gemeenskapsbeveiliging kyk ons na volksbeveiliging. Om dit te kan doen in terme van die beginsels waarmee ons groot geword het, wat my agtergrond gevul het, wat my mede-offisiere destyds gelei het,
om dit te gebruik om by die mees verkose handelswyse dan uit te kom. Dis ons plan. Dis wat ons glo vir ons volk kan werk. Dit sê nie dat die gemeenskapsprojekte wat aangepak word nutteloos is nie, glad nie. Maar as hierdie hele geweldsituasie en anargie situasie in Suid-Afrika gaan onordelik bly oor 'n baie lang tydperk, dan moet ons verwag dat van hierdie gemeenskapsbeveiligingsgroepe waarskynlik sal verder terugbeweeg en in die proses by ons ook aansluit. Dit maak hulle nie minder belangrik as dit wat ons in proses bring nie. Elke mens, elke groepering wat besef is moeilikheid op pad in Suid-Afrika, het nou mense se ondersteuning nodig. Ek kan net so min as wat ek vir mense kan voorskryf oor hoe hulle hulle beplanning moet doen of hoe hulle by hulle oplossings moet uitkom. Net so min kan ek vir mense voorskryf wat hulle behoort te doen en watter initiatief hulle behoort te ondersteun. Uit die aard van die saak, as gevolg van die waarderingsproses en die beplanning wat daaruit gevloei het en die mees verkose handelswyse, moedig ek mense aan om by die Suidlanders se nasionale noodplan initiatief aan te sluit. Ek doen dit omdat ek daarin glo. Want die waardering het nie vir ons 'n ander antwoord gegee nie. Die waardering het ons een oplossing gegee. Dit het ons tot by een oplossing gebly en daarom moet ons by daardie oplossing inskakel en alles daarvolgens beplan. Want as ons gaan afwyk, bevoeter ons ons eie proses, ons eie beplanning. Nou ek weet daar gaan weer môre 'n klomp negatiewe goed wees wat hierop uitgaan. En dis in baie gevalle hoekom ek nie eens na al die opmerkings gaan kyk nie. Want behalwe dat ek nie tyd het om by alles uit te kom nie, is dit regtig nie nodig vir my om myself aan alle negatiewe kommentaar bloot te stel nie. Dis onnodig. Want as jy my plan kritiseer, ons plan kritiseer, gaan dan en maak jou eie plan en verkoop hom aan jou eie mense. Kry mense om in jou plan te glo. Dan sal hulle jou volg. Deur iemand se karakter aan te val, se karakter aan te tas en so te probeer om 'n organisasie te ondermyn of die persoon se integriteit te ondermyn, is presies 'n eienskap waaroor 'n leier nie beskik nie, nie mag beskik nie. Want daar moet 'n mate van verdraagsaamheid wees, daar moet buigsaamheid wees, daar moet 'n openheid wees en 'n ontvanklikheid vir goeie idees. Ontvanklik vir goeie idees. Dit sê nie jy moet jou plan verander as die om die persoon te akkommodeer omdat hy 'n idee het nie. Die idee moet werkbaar wees, uitvoerbaar wees en moet getoets word na aanleiding van die kriteria waaraan dit moet voldoen. Nou dit is waarheen ons op pad is. In die tye waarin ons nou staan met die nood in Suid-Afrika, is dit die tyd dat ons mense die son oor mekaar laat skyn. Ek weet nie hoeveel keer ek nog hieroor moet praat nie, maar ek dink dit raak nou regtig misplaas om aanhoudend net op sosiale media te sit en wag om kommentaar te lewer. Pleks dat jy uitgaan en iets fisies gaan beplan en doen en mense lei na 'n oplossing om hulle in staat te stel om hulle lewens tydens anargie te behou. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek praat môreoggend Vrydag weer met julle. Lekker dag.